Julle kan julle Bybels oopmaak by Jakobus 2. Laat ek net gou die skuifietjie aanskuif. As julle Bybels hier sou het, kan julle oopmaak by Jakobus 2 en dan gaan ons lees vanaf vers 14 tot vers 26. Voor ons saamlees, kom ons sluit die oë. Here, ons kom na U toe en ons besef dat ons lewens nie altyd so perfek lyk soos wat ons dit maak nie. Here, U ken elkeen se hart. U ken elkeen se hart wat hier sit vanaand. En Here, U wil vir ons 'n nuwe hart kom gee. Here, U wil vir ons 'n hart gee wat U kan loof vir U goedheid. Here, my gebed vanaand is dat elkeen U sal toelaat om in hulle harte te werk, sodat U weer die passie in hulle harte word. Dat die passie wat hulle reeds het, nog kan vergroot en weer kan vernuwe. Here, gee ook dat U woord tot elkeen sal kom en dat elkeen vanaand sal uitstap en U lig na die wêreld toe skyn. Dat elkeen ook 'n lig vir die wêreld sal wees. Here, seën U woord ook vanaand aan ons elkeen en laat dit ook wortel skiet in ons harte. En Here, ons bid dit alles in U groot naam. Amen. Ons gaan lees van ons vers 14 tot 26. As julle Bybels oopgemaak het. Jakobus 2. Wat help dit my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red? Sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly. En sê nou een van julle sou vir hulle sê: "Mag dit met julle goed gaan. Gaan trek julle warm aan en eet genoeg." Maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie. Wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Maar iemand kan miskien sê: "Die een het geloof en die ander een het dade." Goed, wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is, en ek sal jou my geloof wys uit my dade. Glo jy dat daar net een God is? Dit is reg. Die duiwels glo dit ook, en hulle sidder van angs. Jou dwaas, wil jy 'n bewys hê dat geloof sonder dade nutteloos is? Ons voorvader Abraham het sy seun Isak op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het, dat God hom vrygespreek het nie? Jy sien dus dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat dit eers deur dade volkome geword het. So is die skrif vervul wat sê: "Abraham het in God geglo en daarom het God hom vrygespreek en hy is 'n vriend van God genoem." Julle sien dus dat 'n mens vrygespreek word op grond van sy dade en nie op grond van sy geloof nie. Is Ragab die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoen het toe sy die verkenners weggesteek het en hulle met 'n ander pad laat ontkom het nie? 'n Liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Net tot sover. Nou, ons almal het al sekerlik iemand teëgekom wat iets sê, maar nie regtig daar volgens leef nie. En ek wil daardie persoon vergelyk met Austin Powers. Ek weet nie hoeveel van julle ken hom nie. Hy was nog 'n groot TV-hit 'n paar jaar terug. Maar dis Austin Powers. En julle almal ken hom sekerlik as hierdie charmante ou, of hy probeer 'n charmante ou wees. En hy probeer die meisies altyd vlei met sy mooi woorde en daai oogies van hom wat hy so maak met sy bril en sy wenkbroue. En ek het dit goed gedink om hom bietjie in 'n Suid-Afrikaanse boerekonteks te sit. Nou sien nou maar, hy's by 'n funksie en hy sit aan tafel en daar kom 'n mooi vrou na hom toe aangestap en sy sit langs hom en hulle kom aan die gesels. Ek dink dis wat hy sal sê: "Oh yes, I drive a John Deere." Maar dan dink hy eintlik: "But only on Saturdays." En is dit 'n bietjie ironies dat
Ja, ek ry 'n John Deere, maar eintlik net op Saterdag nie. Dit maak nie van hom 'n boer nie. Ek het ook gedink, dit goed gedink om vir julle die volgende prentjie te wys. Dis ook een van my gunstelings. Hier's 'n hond. There was a spider. It's gone now. En dis almal weet, die hond het nie regtig 'n spinnekop gejaag nie. Hy het ander goed aangejaag. En dis net weer 'n bewys dat dit wat jy sê, jy nie noodwendig doen nie, of dat jou dade nie noodwendig getuig van dit wat jy sê nie. Dit is soos om op in 'n Desember vakansie in die see te gaan swem. Ja, jy swem in die see, maar dit maak jy van jou swemmer nie. Dis amper daai kontras wat ek hier probeer uitlig. Maar juis dit is die boodskap van Jakobus in sy hele brief. Nie net hierdie stukkie wat ons gelees het nie, maar sy hele brief. Nou, Jakobus fokus op geloof en dade en hoe dade en geloof uiteindelik by mekaar moet uitkom. Nou, kom ons breek gou hierdie brief op, dat ons dit makliker kan verstaan. Jakobus het hierdie brief geskryf, nie aan 'n spesifieke gemeente nie, maar aan al die bekende gemeentes in die omgewing, sodat al die gelowiges hierdie boodskap kan hoor. En Jakobus het hierdie brief geskryf in 'n tyd waar baie gelowiges gemartel is, omdat hulle in Christus glo. En baie van hierdie Christene is ook vervolg en doodgemaak. En Paulus was een van hulle, Jakobus was ook een van hulle, wat vervolg is as gevolg van hulle geloof. Maar Jakobus het ook hierdie brief geskryf in die tyd van gnostisisme. Nou, die van julle wat nou nie weet wat gnostisisme is nie, gnostisisme is daardie beweging wat glo dat net die geestelike belangrik is en jou aardse bestaan hierso is nie so belangrik nie. Party het selfs geredeneer dat jou aardse bestaan beteken eintlik niks. En gnostisisme was so sterk kultuur, dit het in sommige Joodse kulture en Joodse bevolkings oorgeloop. En die Joodse bevolkings was aan gnostisisme blootgestel. En hierdie mense het so begin leef, hulle het net die geestelike nagestreef, maar hulle het die aardse lewe of hulle liggaamlike behoeftes heeltemal geïgnoreer. Alles wat aards is, is boos. En net dit wat hemels is, daar geestelik wat ons nie kan sien nie, is goed. En hulle het net die geestelike nagejaag. Party het ook so ver gegaan om die liggaam wel aan sy behoeftes oor te gee en eintlik sondig op te tree, want eintlik beteken ons hierdie aardse bestaan niks. Dis mos nie van belang nie. Al wat van belang is, is God en die geestelike en jou spiritualiteit. Dis al wat belangrik is, die liggaam maak nie saak nie. Maar dis juist die saak wat Jakobus probeer aanspreek. Hierdie mense beweer, of hulle bely, hulle is Jode en hulle is Christene, en hulle is die grootste disippels van Jesus, maar hulle dade bevestig nie dit wat hulle glo nie. En dit is hoekom Jakobus hierdie brief skryf. Nou hierdie brief is eintlik baie eenvoudig geskryf, en Jakobus nou gebruik baie praktiese voorbeelde vir die gelowiges, sodat hulle kan verstaan wat Jakobus se redenasie is. En Jakobus gebruik baie praktiese voorbeelde om vir die gelowiges te verduidelik dat hulle nie net kan leef soos wat hulle graag wil nie, maar dat hulle God se wil moet nastreef. Een so voorbeeld is in hoofstuk 3 waar Jakobus praat oor die beheersing van die tong. Dieselfde tong kan nie God eer en God prys, maar terselfdertyd sondig en vloek en skeltaal gebruik nie. Ons almal ken daardie voorbeeld. In hoofstuk 4 spreek hy die gelowiges aan dat hulle kwaad van mekaar praat, kwaad agter mekaar se rug praat en selfs mekaar oordeel. En Jakobus pleit en sê, nie, maar dit is nie hoe Christen se lewe moet lyk nie. Ons moet in broederlike liefde teenoor mekaar optree. Hier in hoofstuk 2 wat ons nou gelees het, vers 15 en 16, verwys Jakobus na arme mense. En die gelowiges sien die arme mense en hulle sê vir hulle, mag dit goed gaan met jou, mag jy geseend wees, mag jy genoeg kos en klere kry, mag jy versorg word. Maar die gelowiges doen niks aan die saak nie. Dis asof hulle 'n seën uitspreek, maar hulle is glad nie betrokke by hulle nie. Ook Jakob gebruik die voorbeeld van Ragab.
Rahab wat 'n prostituut was in Jericho, haar geloof het haar gered op grond van wat sy gedoen het. En wat sy gedoen het, sy het die spioene weggesteek in Jericho. En sy het die Joodse bevolking help om Jericho te oorwin. En dis op grond van haar dade dat sy en haar huis beskerm was en dat hulle oorleef het toe Jericho tot 'n val gekom het. En ja, en Jakob verwys ook na Abraham. Ons almal ken die verhaal van Abraham waar hy Isak moes offer. Nou Jakob kon baie maklik dit gedoen het wat God hom gevra het en hy kon gehoorsaam wees en dit gaan doen het. Maar as Abraham nie regtig geglo het in dit wat hy gaan doen het nie, dan was sy dade eintlik nutteloos. Dan was sy geloof eintlik nutteloos. Dan was dit sonder krag gewees. Vir Jakobus loop werke en geloof hand aan hand. Vir Jakobus is dit onlosmaaklik van mekaar. Dit wat jy sê, moet jy doen. En ware geloof kan nie anders as om in dade oor te gaan nie. Maar daar was ook iemand anders wat oor geloof en werke geskryf het. En sy naam was Paulus. En as ons na Galasiërs 2 en 3 kyk, en bietjie na 4 kyk, dan kry ons 'n bietjie van 'n ander prentjie. Paulus spreek weer die mense aan wat alles reg doen. Hy spreek die mense aan wat die wet gehoorsaam. Hulle gehoorsaam die wet, hulle doen God se wil, hulle volg alles tot op die fynste detail, tot op die fynste letter, hulle kom alles na. Maar Paulus sê, nee, julle dade is nie genoeg nie, dis jou geloof wat jou red. Nou maak dit Jakobus se brief en Jakobus se argument nou ongeldig. Wat Paulus hier aanspreek is mense wat alles reg doen, maar hulle harte is nie in hulle dade nie. Hulle doen alles reg, hulle leef letterlik 'n mooi heilige lewe soos wat 'n Christen moet, maar hulle harte is glad nie daarin nie. Hulle doen dit net omdat hulle moet. Hulle doen dit nie omdat hulle graag wil nie. En Paulus spreek hulle aan en hy sê vir hulle, dit is nie reg wat julle doen nie. Julle dade is nie wat julle red nie. Al doen julle alles reg, julle dade red julle nie. Dis jou geloof wat belangrik is, jou geloof red jou. So vir Paulus is geloof weer die kernsaak. Nou ek het dit goed gedink om nog prentjies vir julle te wys. En ek wil dit vir julle makliker verstaanbaar maak met die volgende twee prentjies. Daar's iemand wat 'n John Deere hemp dra. Hy lyk nou wel nie soos hulle nie. Hy lyk nou wel nie soos 'n boer nie. Ag, maar ons kan 'n bietjie krediet gee. Hy dra daarom sy John Deere hemp. Maar dit maak nie van hom 'n boer nie. Deur 'n John Deere hemp te dra en in die stad te bly, maak nie van jou 'n boer nie. Of jy kan soos hierdie golfer wees. Hierdie golfer, jy kan duidelik sien hy's op 'n hindernisbaan. Ek bedoel, hy spring van een rots na 'n ander rots en hy wys sy aerobiese vaardighede deur te spring en te hardloop. Maar dit wat hy doen, maak nie van hom 'n atleet nie. Julle sien, die punt wat Paulus maak is, jy kan alles reg doen, maar dit maak nie van jou wat jy sê jy is nie. Paulus het ook na Abraham verwys en gesê dat Abraham se dade hom nie gered het nie, maar sy geloof. En is op grond van wat Abraham geglo het, wat hom gered het. Nou, weer eens, maak het Jakobus se standpunt verkeerd? Of maak het Paulus se standpunt verkeerd? Eintlik nie. Paulus en Jakobus spreek eintlik dieselfde saak aan as ons mooi daarna kyk. Hulle albei spreek die saak van geloof aan. En vir albei is die geloof in Jesus Christus die kernsaak wat hier te sprake is. Jou geloof in Jesus Christus is so belangrik dat jou dade en jou geloof onskeidbaar van mekaar moet wees. Hulle is onlosmaaklik van mekaar. Paulus en Jakobus pleit dat dit wat jy glo, moet jy ook leef. En dit wat jy leef, moet getuig van dit wat jy glo. Paulus en Jakobus pleit vir geloofwaardige dade en daadwerklike geloof. So as jy sê jy glo, moet jou lewe ook dit kan wys. En dit wat jy doen, moet kan getuig van dit wat jy glo.
Abraham kon baie maklik vir Isak geneem om geoffer te word het, en hy kon glad nie in God se getrou het en God se voorsienigheid geglo het nie. En hy kon Isak net daar geoffer het sonder die geloof, met hierdie mentaliteit, ja, kom ons doen dit nou, kom ons kry dit nou oor en verby, dis wat God vir my vra, God gee nie regtig om vir my nie. As Abraham met daai mentaliteit vir Isak geoffer het, dan was hy daar kragteloos. Net so ook andersom, Abraham kon geglo het, en hy kon geglo het, ja, God sal voorsien, en God is goed, maar ek wil nie my seun offer nie, ek is te bang. Hy kon geglo het, maar as dit nie oorgegaan het in dade nie, was dit eintlik 'n leeg geloof. Dan was sy geloof ook nutteloos gewees. En Jakobus sê, jou geloof word voltooi deur jou dade, geloofwaardige dade. En Paulus sê, jou dade word voltooi deur geloof, daadwerklike geloof. Maar wat beteken dit vir ons vandag? Ons lees nou hierdie stuk, maar wat beteken dit vir ons vandag? Dit beteken dat ek en jy gehoorsaam moet wees aan ons ouers. Ek hoop jy kan lees daarso. Ons moet gehoorsaam wees aan ons ouers en hulle eer en respekteer. Ons kan nie sê ons is 'n Christen, maar ons eer en respekteer ons ouers nie. Ons kan nie sê ons is Christene, maar ons wys nie respek aan ouer mense nie. En ons moet respek wys aan ouer mense. Al sien ons nie noodwendig saam nie, dit is wat die Christelike leefwyse van ons vra. Dit beteken dat ek en jy moet volhard in ons werk of in jou akademie. God het gesê, jy moet my lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou verstand. Dit beteken jy moet hierdie wysheid en kennis wat God vir jou gegee het, volkome gebruik tot die beste van jou vermoë om God te eer. As jy dit nie doen nie, as jy 'n lui houding het, hoe kan jy verwag dat God jou moet help? So daarom moet ons volhard in dit wat ons doen, ons akademie, ons werk, alles. Volhard in jou toewyding in God. En ons almal weet, die Bybel sê dat om sport te beoefen en om jou liggaam te oefen het baie goeie waarde. Ons lees dit in Timoteus. En hoewel dit waar is, sê Timoteus ook, maar om in jou toewyding in God te oefen, of om jouself te beoefen om in toewyding aan God te leef, het soveel meer waarde. Ons moet bietjie meer ons Bybels lees en bietjie meer Bybelstudie doen as wat ons reeds doen. Ek probeer nou nie iemand uitwys nie, maar ek praat ook met myself. Ons moet bietjie meer aandag gee aan ons Bybelstudie as om tyd te spandeer aan series en sport en flieks en games. Ja, daar is een tyd en plek vir alles. Maar wat van dit wat belangrik is? Om oprecht te wees teenoor arme mense. Hoe baie keer, as ons hier by die verkeerslig stop, sien ons arme mense en leg ons vir hulle en sê, nee, ons het die geld nie, of ons gee hulle so 'n skewe kyk. En dis precies die saak wat Jakobus aanspreek. Jakobus sê nie, ons moet nou kos en geld links en rechts uitdeel nie. Maar daar kom wel 'n tyd en plek waar God het ons op die hart druk om iets vir hulle te gee, om arme mense by te staan. Nie net arme mense op straat nie, maar mense wat minder as ons het, om hulle by te staan met kos en klere, om hulle te help waar ons kan. Selfs al gee jy net 'n glimlag vir mense wat bietjie armer is as jy, wys dit al klaar van iets wat in jou hart leef. Wys dit al klaar van God se lig wat in jou leef. So dalk moet 'n mens bietjie meer opreg wees en met 'n beter gesindheid teenoor arme mense optree. Help mense soos en waar jy kan, soos ek genoem het. Wees verstandig hoe jy jou tong gebruik. Jy kan nie sê jy is 'n Christen, maar jy gebruik vloek en skeltaal oral waar jy gaan nie. Jy kan ook nie na 'n kuierplek toe gaan en
5 glase brandy en coke, 10 bottels bier, 15 shots drink en verwag iemand van buite af moet sê: "Haai, ek wil soos daai Christen wees nie. Kyk hoe cool is hy." Jy mag jou drankie geniet. Ek bedoel, Jesus het wyn gedrink, saam met die disippels, saam met kuier mense, maar hy sê ook, ons moenie onsself aan drank te buite gaan nie. So ons moet verantwoordelik leef. Leef verantwoordelik. Leef so, so dat mense Jesus in jou kan sien. Pas God se skepping op. Hoe baie keer loop ons hier by rommel verby, ons sien dit rond, waai, maar ons doen nie moeite om dit op te tel nie. Dit is 'n klein voorbeeld, maar is daarom iets. Ons pas nie altyd God se skepping op nie. Ons pas nie dit op wat God vir ons gegee het nie. Ons sê ons glo in God wat vir ons 'n goeie skepping gegee het, maar ons help nie dit oppas nie. Klein dingetjies wat ons kan doen om ons meer geloofwaardig te maak. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Hoe baie keer gebeur dit, veral op die pad, as iemand ons kwaad maak, wat is ons dadelike reaksie? Piep, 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 piep. Ja, ek gaan nie die woorde sê nie. Ons wil dadelik kwaad met kwaad vergeld. Ons wil dadelik, as iemand iets kwaads aan ons gedoen het, terug kwaad aandoen. Dit is die natuurlike sondige reaksie. En Jesus sê, dit is nie wat 'n Christen moet doen nie. Dit is nie hoe Christen se leefwyse moet lyk nie. Dit geld vir op die pad. Dit geld vir in die klaskamer. Dit geld by die werk. En dit geld ook in jou eie huis. Hoe jy teenoor jou gesin optree, teenoor jou ouers, teenoor jou kinders, teenoor jou broer en suster. En so gaan die lys aan. Hanteer jou medemens, man en vrou, kerel en meisie met respek. Ek kan nie sê ek is 'n Christen, maar ek hanteer hulle nie met respek nie. Ek kan nie sê ek is 'n Christen, maar ek tree kwaad teenoor hulle op nie. Aan die ander kant, kan ek ook nie die regte dinge doen, maar my hart is nie daarin nie. Dit help ek doen die regte dinge, maar die Heilige Gees woon nie in my hart nie. Ek kan die beste Christen lewe lei. Ek kan wys hoe ek ander mense respekteer. Ek kan wys hoe ek Bybel lees en Bybelstudie hou en die gebooie van God nakom. Maar as my hart nie daarin is nie, dan help my dade my niks, want ek het nie die geloof nie. Maar jy kan ook die geloof hê, maar jy wys dit nie in jou dade nie. God probeer ons nie inperk deur 'n Christelike leefwyse nie. God probeer ons juis bevry van die wêreld se kloue waar die wêreld ons terughou van 'n volkome lewe saam met God. God probeer ons juis vrymaak. So deur 'n Christelike leefwyse maak God ons vry en kan ons in toewyding aan God leef en soveel meer ervaar as wat ons in die donker leef. 'n Geloofwaardige Christelike leefwyse is nie iets wat ons geforseerd moet voel om te doen nie. Dit moenie vir ons 'n straf wees om reg te wil lewe en om God se wil te doen nie. As ons regtig God liefhet, dan is dit die natuurlike reaksie wat daaruit voortvloei. As ons regtig God liefhet met ons hele hart, siel en verstand en al ons krag, ons kan nie anders as om in dankbaarheid in toewyding aan hom te leef nie. En om vir die wêreld te wys wat ons glo nie. En dis net die Heilige Gees wat vir ons hierdie bereidwillige hart kan gee om God se wil na te streef. Dis net die Heilige Gees wat ons daardie hart kan gee en ons maak wil God se wil uitleef. Ek sluit af. God het vir ons sy liefde bewys deur dit wat hy in die verlede gedoen het. Dit wat hy nou reeds doen en dit wat hy nog gaan doen. En hy het vir ons 'n wonderlike skepping gegee waarin ons kan leef en in 'n verhouding met hom kan leef. Hy het vir ons gewys hoe lief hy ons het deur ons te skape. Hy wil in 'n verhouding met ons staan.
En hy het begin deur 'n verbond met Abraham te sluit. En om Abraham 'n vader van groot nasies te maak, waarvan ons die kinders is van die geloof. En God het ook 'n verbond met jou gesluit by die doopvond. God het vir jou en vir my gesê ek is lief vir jou en ek sluit 'n verbond met jou. God wys sy liefdesdade vir ons aan die kruis, hoe hy ons sonde weggeneem het met sy bloed. Hy wys vir ons sy liefde deur op te staan uit die dood uit en vir ons te wys, maar kyk, ek leef en julle kan saam met my leef. En ons kan nie anders as om in dankbaarheid en toewyding aan hom te leef nie. Dit is wat Jakobus sê, dat dit wat ons glo, dit wat ons bely ons is, moet ons gaan leef. En deur klein praktiese voorbeelde wat die Bybel noem, kan ons alreeds 'n stukkie van God se lig na die wêreld skyn. En dis deur hierdie dankbaarheid wat ons heilige lewe kan lei. En is ook deur hierdie dankbaarheid wat ons vanaand nagmaal saam kan vier. Saam as gelowiges. En daarom gaan ek vir Dominee Andre vra om vir ons die instelling van die nagmaal te doen en vir ons die nagmaal te bedien.